Goeiedag, lieve vriende. Scott Peck skryf in sy boek A Road Less Traveled dat die lewe moeilik is. Ek en jy moet dit ook verreken in hierdie tyd waarin ons leef. Een mens lees in die Bybel dat gelowige mense selfs moedeloos geword het en uitsigloos begin leef het, omdat die lewensomstandighede vir hulle net te veel geword het. Hieraan denk ek vooral aan Judas. Sommige gelowiges het selfs geloof verloor. Hier denk ek aan die vader wat sy siek kind na die disippels toe gebring het en homself so teenoor Jesus verwoord het: Here, red my kind. Vergewe my ongeloof. Ons lees selfs in die Bybel in Johannes 6 dat gelowige mense omgedraai het en meer saam met Jesus gegaan het, omdat die kruis en die kruisweg en die feit om jouself te verloon net vir hulle te veel geraak het. Ons lees in die Hebreërbrief van die uitbly van die wederkoms van die Here Jesus Christus en dat gelowiges vervolg is en swaar gekry het en gelei het. En die gevolg hiervan is dat sommige gelowiges begin het om weg te bly van die samekoms van die gelowiges, die gemeenskap van die gelowiges, en selfs afvallig van God begin word het, en soos die Hebreërbrief skryf, die gevaar geloop het om nie in God se rus in te gaan nie. Markus 10 vers 45 nooi Jesus jou uit. Ek het gekom om jou te verlos. Psalm 62 getuig van 'n herstelde geloofsverhouding met God. Dit is nie 'n hemelpastei geloof nie. Nee, dit is 'n geloof gebou uit die smeltkroes van die lewe. 'n Psalmdigter wat die lewe en die lewensuitdagings geken het. Die gelowiges van Psalm 62 word belaster, word vervolg, is uitgemergel deur die lewe. Daagliks moet hulle waak om nie meegesleur te word deur materialisme en hulle om hulle vertroue in iets anders as God te stel nie. Dit is in hierdie lewenssituasies dat die psalmdigter bely: Die Here is my rots, my verlossing, my toevlugsoord, my krag. Daarom, lieve vriende, dat die psalmdigter jou nooi, kom na God, want by God sal jy rus vind. Hy getuig van 'n deurloogde geloof en lewenservaring met God. In sy getuienis hoor ons die woorde van Jesus: Bekeer julle en glo die evangelie. Kom ek bid saam met jou. Jesus, U is ons hoop vir ewig. Veilig kan ons op U bou. U is ons anker. Vas kan ons op U vertrou. U krag dra ons dag na dag. Amen.